staan die 6de lesing, die profetiese intog in Jerusalem, en hiermee sluit ek hierdie reeksie af. Weer eens moet ons kyk na die profetiese inhoud van hierdie gedeelte meer as die fisiese. En dit is wat ons nou gedoen het tot nou toe, en ons sien 'n presiese herhaling in ons volk wat gebeur het met Yeshua die 2 of 3 dae voor die Pasga, voordat hy vermoor is deur die Jode. 'N groot deel van ons volk is werklik Jode aanbidders. Hulle glo die Jode is die uitverkore volk. Hulle glo dat as jy nie goed doen aan die Jode nie, gaan jy nie voorspoed in die lewe hê nie, want jy is maar tog te bly om die arme heiden in die Bybel te wees. Dis hoe dit vir ons geleer is. Die ou mense het dit werklik vas geglo en vir ons kinders geleer. Vir ons, gelukkig vir internet, gelukkig vir alternatiewe media, wat die Jode nie hulle gruweldade kon wegsteek meer vir die algemene mens wat soekend is nie. Hartseer is dat 95% van alle mense, praat van wit mense, is nie soekend nie. Net 5% van alle blankes in die wêreld is ondersoekers. Daarvan is 'n baie klein deel gelowig is. Terwyl die woord sê, ondersoek alles en behou die goeie. Hy sê nie vir jou, baie mense sê, beproef alles en behou die goeie nie. Dis nie waar nie. Dis ondersoek alles. So is dit dan, dat hierdie Joodse misleiding, wat beheer word, vanuit Jerusalem, vanuit die Withuis, vanuit die Vatikaan, hou die volk in gevangenskap, en die volk sien nie dat hulle self Israel is nie. Hulle sien nie dat self die boodskappe en die beloftes is vir hulle gegee nie. En daarom trek hulle op na Jodeland toe. En daarom gaan daai parlement en regeerhuis tempel wat nou besig is om opgerig te word, waarmee hulle nou die mense verskriklik bombardeer met die blood moons. Het julle dit nou gehoor? Daar's nou weer Sondag 'n blood moon, die 7de ene, en dit het nou te doen met Donald Trump, wat nou gesê het dat die tempel herbou moet word, en alles in voorbereiding vir die vals Messias. Ons Messias kom na die suidelike kwartier toe volgens Henog 77:1. Aan die einde van die tyd na die volk, die verstrooide gemeente, suid van die riviere van Ethiopië. Die met die blinkvel, bedoelend hulle wat skyn met daardie 7 kleure van die reënboog, die 7 geeste uit hulle uit. Dan begin jy blink en lig uitstuur in die gees. En ons is nou in die laaste pylvlak van lig teen duisternis in Suid-Afrika. Die duisternis is besig om al sy skuwe nou te maak vir 'n totale oorname van hierdie land. En hulle gaan dit doen met watter metode hulle dit ook al kan doen. Maar hulle geduld het opgeraak en hulle gaan dit nou baie vinnig op mekaar laat gebeur. En daarom is hierdie boodskap vir ons 'n baie goeie voorbereidende boodskap, sodat ons kan sien en kan kyk dat ons nie deel is van hulle wat onverhoeds met die broek op die knieë gevang gaan word. Vader het genoeg gewaarsku. Hy het vanmôre vir Leonor gesê, waar is Leonor? Die skool. Ja, sy is by skool. Die tyd is verby. Dit het uitgeloop. Is klaar. En ons sien dit van beide positief en negatiewe kant. Nou hierdie laaste stukkie volg nou op gisterse lesing, dat die hele volk wat Yeshua geskreeu het, het weer eens gesoog ten spyte van sy wonderwerke, ten spyte van die woorde van waarheid, ten spyte van die feit dat hy gesê het, julle kan my geen koningskap gee nie, want ek is reeds koning.
Ten spyte van wat ons nou het, 'n koning wat een is met Jahwe die Vader. Daar is nie 'n ander wese buite Yeshua nie. Ten spyte daarvan het die klomp destydse predikante en pastore, die fariseërs en die leviete en die priesters het 'n groot optog gehou. Groot dinge in hulle kerke vertoon. Groot shows gegooi. En die volk het agter die vertoning aangegaan. En die volk se gebreinspoelde gedagte of hart kon nie vir hom losmaak van die kerk nie. En iemand het nou die dag 'n pragtige gesig gehad van 'n ronde kol lig wat in Suid-Afrika is. Maar reg langs daai lig is die diepste duisternis. Dis nie 'n lig wat ligter raak en donkerder word om nie. En vir ons wat hierdie dinge nou al vir jare en 'n half die pad met Vader stap, weet dat daai lig wat in die hoogte ingaan, is die Gilgal klipwiel. Die geestelike lig wat Vader geopen het. 'N Dimensie wat hy geopen het na die vyfde dimensie toe. Waar die engele wat in afwagting is in hierdie aardse sweer, nou vir die eerste keer kragtig kon begin werk in die mense wat hulle aan Yeshua gekoppel het. Dit was nie voorheen so nie. Vader het dit so gewil. En een van die dinge wat ek weet wat nou gaan gebeur, is dat ons 'n groter mag oor die demone, duivels en slangsaad gaan hê om hulle vas te vat sodat hulle nie weer sal terugkom. Vir ons tot nou toe op die aarde vat jy die duivels en die demone vas in 'n man, in 'n vrou en dan gaan hulle rond op die aarde, hulle swerf rond, dan kyk hulle, dan sien hulle maar hierdie ou se huis, die sterk man is nie meer daar nie, Yeshua is nie meer in die huis nie, dan het hy 'n reg volgens die skrif, volgens Jahwe se universele wet om 7 maal sterker in te kom. So waar jy 7 demone gehad het, het jy nou 49. En jy kan nou self vir jou dink waar dit moeilik was om op te hou met iets wat jou verpla en wat jou verslaaf hou, is dit nou 7 maal moeiliker. Maar aan die einde van die tyd lyk dit vir my uit alles wat ek kry is dat ons die mag gaan hê dat as ons hulle eers vasgevat het in Yeshua se naam, hulle vir ewig weggevat word. En dit is die vlak waarop ons nou gaan veg. Maar nou die hartseerste storie wat ook nou besig is om af te speel in hierdie land is die storie waar Yeshua uit die tempel uit by 'n agterdeurtjie met sy paar apostels en sy paar vriende stil uitgegaan het en nie eers opgemerk is deur die volk nie. En so het Yeshua dan nou ook uit die meeste mense in die boervolk se harte by die agterdeur uitgegaan. Want hulle redding soek hulle nie innerlik nie. Ten spyte van die feit dat hy sê die koninkryk is in julle. Ten spyte van die feit dat hy sê ek woon nie in geboue nie, maar in 'n harte, liefdevolle harte vir my en vir die naaste. Ten spyte daarvan het die volk vir Yeshua by die agterdeur laat uitgaan. En daarom is hierdie volgende verhaal by Lazarus se huis vir ons baie belangrik. Want Lazarus is u en ek wat opgewek is uit die dood. Ek is uit die dood uit opgewek. Miskien 30, 35 jaar gelede. Ek was in die wêreld. Dit was die dood. En Vader het my met baie pyn en baie lyding en baie ervarings wat ek moes deurgaan, het hy my tot lewe gewek. In die gees is jy nie eers dood en dan 100% lewend nie. Jy groei tot lewe, lewe, meer lewe, meer lig. Jy is ook nie dood in die gees nie, jy is dood, mors dood, vrek. Nee, soos gesê. In die fisiese werk het nie so, die dood is dood. Maar in die geestelike is dit so. So jy kan my maar vrek noem, so het ek maar aangegaan. Of genoem het. So hierdie huis waar het hierdie volgende verhaal afspeel, is die innerlike huise van hulle
wat Yeshua gekies het. Maar in hierdie innerlijke huis vind daar nou een strijd plaas. En die strijd wordt verteenwoordig door twee mensen, Petrus en Judas. Allemaal van ons weet nou dat Petrus is die oorwinning oor die vleeslike, stel hy voor. Jacobus die oorwinning oor die siel. Johannes die liefling, die oorwinning oor die geest. En hier vind nou een strijd plaas. En die strijd vind maar in ek en jou ook plaas. Judas is in ons, of jy nou wil hee en wil weet of nie. Hy is nog steeds in allemaal van ons, alles ons hoe bekeer. Maar Petrus is ook hier, want ons is in die vlees. En ons moet die vleeslike denken oorwin. En daarom is dit een baie belangrike verhaaltje hierdie, en nou gaan ons om begin lees. Dit is hoofstuk 68 van boek 11 van die Groot Johannes Evangelie. En ek het die opskrif net daar ingesit, want ons het net die eerste deel het ons behandel. Die meeste keer terug na Lazarus se huis. Ons kom binnenkort daar, Lazarus se huis aan, elkeen het die weg stil swaiend afgeleg. En dit wel stref besorgde blikke van die van myne my. Omdat dit vir elke een duidelik gelyk het dat ek vandag een belangrike slag wil geslaan het. Wat echter onbegryplik vir hulle allemaal misgeloop was. Waar het my wonderkrag geblei, wat toch makkelijk deur een sterk uiterlijke teken my sending kon bekrachtig het. Want die genesing van siekes het by hulle reeds as iets alledaags gegeld, wat my leerlinge ook kon doen, en dis iets wat vir die volk niks buitengewoon was nie. Ook oor die stem in die hemel het hulle twyfel gehad, omdat het nie magtig genoeg geklink het om aan alle twyfel een einde te maak. Al hierdie vrae bespreek myne uitvoerig toe ons in Betanië aangekom het, en ek, Yeshua, my in een eensame kamer teruggetrek het om myself, dit wil sê my siel, tot kalmte te bring en te versterk. Sulke verse is so mooi, wat vir ons een meer dieper innerlijke sig in Yeshua as mens gee. Moet nooit vergeet dat hy een mens was vir 33 jaar nie. En as mens het hy ook sy vertwyfelinge gehad. En as mens het hy sekerlik ook dit wat voorgeleid het hom bevrees gemaakt. Want hy het geweet, hy sal die meest pijnlikste dood moet sterf wat nog in daardie tyd bekend was. Namelijk om spykers lewend deur jou hande, lewend deur jou voete te slaan. Voor dit met een geweldige gegeesel, met een kas, met staalhakke en lemme, wat hulle sy stikke vleis uit hom uitgeruk het. Een kroon van die hardste en sterkste dorings binnen in sy kopbeen in gedruk het. En so moes hy hang tot hy letterlik in sy bloed en in sy levensvog sou versmoor, as dit nie was vir die Romeinse soldaat, wat hom weer eens lewe met een spies van onder deur sy sy, deur sy hart deurboor het. En dit is waaraan jy moet dink, aan hierdie wese wat nou in daardie kamer is. En sekerlik huil oor 'n volk, wat die oggend nog as duisende agter hom gestaan het, en geskreeu het, Hosanna van die koning van Dawid. En nou het net 'n paar by die deur uitgesluit. En nou is hy in hierdie huis. En dit is ook waar ek en jy behoort te wees, nou voor hierdie groot stryd. Want hier kom 'n groot stryd, dit lê voor ons. En dit is tyd dat ons in ons eensame kamer van ons hart intrek, en besef dat ons min is. Maar dat hy hierdie min wil gebruik, en elkeen van ons wat het wil het, elkeen wat die nuwe gelofte afgelê het, dat jy jou lewe sal gee vir jou volk, dat jy baie ernstig na jouself sal ingaan en beraadslaging sal hou of jy hierdie jy die krag het om hierdie stryd deur te voer. Ons gaan aan
Nou, weer eens, soos ek gesê, Judas, die aardse, die materiële, die ding wat ek en jy moet teen veg. Vooral was het Judas in die kring van my naaste leerlinge, wat die meeste opgewonde was, oor die oënskynlike mislukking. En hy gee ook onomwonde te kenne, dat al my te groot sagmoedigheid en goedheid my belet het om die volk met mag tegemoet te tree. So hy loop nou daar en hy ras en hy sê, want hierdie ou is 'n softie. Hierdie ou is net te goed. Dit is wat hy sê. Nou kom ek sê vir jou, hoekom het Yeshua nie sy krag wat hy in hom gehad het gebruik in die tempel om 'n ongelooflike wonderwerk daar te stel sodat die mense sou sien met wie hulle te doen het? Die antwoord is altyd dieselfde. Die vrye wil van die mens moet geëer word. Want sou hy hulle gedwing het met 'n groter wonderwerk as genesing van siekes, dan sou hulle almal agter hom aangegaan het vanweë die wonderwerk en nie vanweë die innerlike waarheid van sy boodskap. En wat is so 'n bekering nou? Wat se nut het so 'n bekering? Nou, nut. Want wanneer die strome kom en die storm word sterker, val so 'n skipie om en hy verdrink in die see. Maar 'n skip wat standvastig is, waar die innerlike gees versterk word deur Yeshua as skipper, kan in geen see kan hy ten gronde gaan. Dit is hoekom hy nie wonderwerk gedoen het daar. Want Judas, die aardse, die wêreldse, loop, en dit is sy volgende woorde, vers 3. Die meester Yeshua is beslis 'n mens met baie uitsonderlike krag en wysheid. En ek twyfel ook absoluut nie daaraan dat hy en niemand anders die verwagte Messias is nie. Dink daaraan, almal glo Jesus, almal glo dat Jesus die Christus is. Maar kyk hoe dink hulle verder. Maar die sterke gees wat baie soos 'n bliksemflits met sy uitsonderlike krag in hom woon, word omsluit deur 'n te swak omhulsel wat vir die mense nog te veel swakhede vertoon. Dit is nie slegs sagmoedigheid en goedheid wat die wêreld regeer nie, maar ook die vuis wat weet om die swaar te voer en as dit moet met bloedige strengheid ingryp om sukses te verseker. Is dit nie hoeveel keer ons dit ook gesê het? Hoeveel keer was ons as volk nie betrokke in 'n vuis met 'n swaard? Baie manne, 93, 94, selfs tot by 98, het die manne die swaard opgeneem, bomme gegooi, allerhande dinge gedoen om die land terug te wen. Maar Yeshua was nie die hoof in hulle harte nie. En ek sê nie dat daardie manne nie gelowiges was nie. Hulle was gelowiges. Maar die denke was soos Judas se denke. Ons almal wat deel was van regse bewegings, ons was daardie tyd Judas se. Want ons het gedink ons sal dit met ons mag en krag sal ons hierdie ding omdraai. Sonder dat ons die liefdesgebooie vir Vader en vir naaste ten volle uitgeoefen het. Maar Yeshua het dit nie so gewil nie. Ons gaan aan. As die meester gedwing sou word, hoor nou wat sê hy, wie op aarde is so arrogant om die meester te dwing? Ja, ons is. Ons wil dwing om hierdie land vir ons terug te gee. Om homself en syne te beskerm teen die hande van die gretige beelsnegte, vir die wat die woord beelsnegte nie ken nie, dis die laksmanne, sou die krag van Elohim wat in hom woon baie anders moet optree, sodat hy nie met syne ten gronde gaan nie, maar dat sy werk gedei. Maar op hierdie manier het hy nog altyd misluk. So hier som hy dit nou maar op. Hy sê, hierdie man is net 'n bietjie van 'n softie. Baie sterk krag in hom, en hy het geen twyfel dit kom van Vader nie,
Maar die man in wie Vader hierdie krag gesit het, het dit net nie in hom. Hy is nou net te lig vir die job. Dis nou maar my woorde. Maar dis wat hy sê. Nou kan jy al sien hoe begin sy kop werk. Hy gaan nou hierdie ding in 'n posisie, hy gaan nou hierdie setup verander. Hy gaan hierdie Yeshua wat hy nou as 'n swakkeling vlees sien met 'n baie sterk innerlike krag, gaan hy mislike worm wat hy is in 'n posisie plaas waar Yeshua sy krag kan gebruik. Dit is hoe sy kop werk. So ek het aan die begin van hierdie lesings gesê hy is nie werklik 'n verraaier in die sin van hy verkoop jou nou uit aan die vyand nie. Hy is 'n verraaier van die liefde vir Yeshua. En dit is 'n verraaier wat nou in die liefde vir self 'n ding wil doen wat hy self wil hê. Hy wil dit nou so hê. Soos wat so baie van hierdie politici en so baie van hierdie regse leiers vir ons vertel. Kom, sluit aan by ons party. En ek sê vir jou, ons gaan dit en dit en ons gaan so maak. En jy kan weet dat ons dit sal doen. Wie's jy om te sê wat jy gaan doen môre? Dit hang alles in die wil van Yeshua. En as jy nie eers in sy wil is nie, hoe op aarde kan jy sê dit gaan môre gebeur? Ons bid dit, die onsse Vader, laat u wil geskied. Almal bid dit, al die Christene bid dit. Maar weet hulle wat sy wil is? Nee, hulle weet nie, want hulle maak nie moeite om uit te vind wat sy wil is nie. Sy wil sal jy in die skrifte kry. En sy wil is eenvoudig. Wees vir hom lief en vir jou naaste en dan sal alles vir jou gegee word. Maar dit is nie 'n passiwiteit nie, dit is 'n opdrag om aktief besig te raak met naaste liefde. Dink jy jy kan nou in 'n maatskappy 'n direkteurspos kry? Jy as wit man, ek praat nie van swartes nie, want dis presies hoe hulle hulle direkteurspos kry. Hulle sit op hulle agterente en vreet van die oggend tot die aand en skep in die papot. En so word hulle dan nou base van groot maatskappye. En wat gebeur met sulke maatskappye? Hulle val in mekaar, soos wat alles wat hierdie staat aanvat nou in poefies verander het. Jy wat aangestel word, wat 'n goeie werker in die wingerd word, word aan 'n opsigtersposisie of in 'n opsigtersposisie geplaas, toevertrou. Dan moet jy mos van jou agterend af opstaan en begin werk. En ek sê dit vir almal wat by hulle huise sit en wat nie die koninkryk wil trek na hulle toe nie, wat nie wil uitgaan en mense wat behoeftig is wil gaan help nie, wat nie sy bord kos wil helfte deel en vir sy naaste gee nie. Ons kan nie so passief mee aangaan nie, want Yeshua soek nie 'n lui en passiewe vrou nie. Daar is baie dinge wat jy kan doen. Jy kan byvoorbeeld jou kar vat en jy kan besoektyd deur die hospitaal gaan. En jy kan vir blankes wat daar lê, hande gaan oplê, 'n bietjie olie saamvat, soos wat Jakobus sê, en vir hulle bid. Is dit nou, het dit jou nou geld gekos behalwe miskien R20 se brandstof? Jy kan gaan na mense huis toe wat jy sien wat arm is en gaan kyk of jy nie dalk iets kan doen nie. Want Vader beloon die wil in die mens. Waarom altyd net te sit en wag en wag en wag, werk nie. Die tyd is hier, want dit gaan jou beskerming verseker. Wat sê jy nou vir my, hoekom moet die besturende direkteur van 'n firma wat ek nou praat, wat daarom op beginsels, ekonomiese beginsels bedryf word en nie soos vandag in 'n BEE gemors versink het nie. Hoekom moet 'n besturende direkteur nog verdere direkteur aanhou wat niks beteken nie? Jy vervang hom met 'n ander ou. Yeshua sê dit, man, as julle nie wil luister nie, dan maak ek kinders van Abraham uit klippe uit. Wil jy vervang word deur 'n klip? Jy wat al die breedskap sien, jy wat die wenkpaal voor jou sien, maar jy is nie bereid om aktief aan die werk te kom. En dit hoef nie net vleeslik te wees nie, geestelik ook. Sy woord moet versprei word, mense moet besoek word. Maar ek wil sê, ek dink nie dat die klaverbord krygers, dit is wat Vader alleenlik wil hê nie.
dat die klaverborde seker moet praat, is so. Maar moet nie dink as jy in jou kamer sit en met allemaal veg en met allemaal boodskappe uitsteer hoe wonderlik Yeshua is, jy is nou besig om alles te doen wat gedoen moet word nie, want Jesus, dis dan maar erg lekker en makkelijk, nee. Is soos een vriend van my jare terug, hy is nou oorlede, so kan nou oor praat. Hy was een enkellopende man. Hy sê, nee, hy het die opdracht by vader gekry, hy moet die evangelie by al die singles clubs gaan verkondig. Jesus, maar kyk hom so. Ek sê, hier, maar jy het wel lekker job gekry. Ek het die opdracht gekry om al die mense van die straten in te bring en hulle te help. Al die dronkies en al die drankies en al die ander goeie mense wat inkom. Jy het nou een lekker job om in die singles clubs dit te gaan verkondig. Ons moet die werk gaan doen waar ander mense nie bereid is om die werk te gaan doen. Ons moet liefde gaan betoon waar liefde nie verdien word nie. Natuurlijk verdien allemaal liefde, maar vanuit ons menselijke oogpunt, daar waar mense geval het, daar waar hulle in die smet van die wereld vastgevang is, in al die drek, daar moet ons liefde gaan gee. Natuurlijk, tot op een punt, en as hulle dit nou aanhoudend verwerp, terug wereld toe. Sambok vir jou, my maaikie, eers een bykie mat geslaan word daar buiten. Ons kan jou nie slaan nie, as ek nou praat van slaan, bedoel ek nou, forceer om recht te kom nie. Maar daar is een paar goeie sambokke daar buiten op die straat, en baie keer kom daar selwe mense bebloed terug. Excuse, ek is jammer, daar is nie plek vir my in die wereld nie. Ek het achtergekom dat Philadelphia Ark is die enigste plek waar ek wil bly. Ek kan nie vir julle sê hoeveel van die boodskappe krijg dageliks nie. En ons het net nie die plek. Ek wijk een bietjie af, want ek wil het in die context bring van hierdie Judas. Hierdie Judas wil alles met kracht en mag recht sien. Nou ja, gelukkig is daar een Petrus, nee. Vers 4, Petrus sê aan hom, Judas, het jy dan nog nooit gesien hoe baie, beide die meester as ook ons in nood geraak het, en dat ons ook dat ons sonder die kracht wat in hom woon, al lank al ten gronde sou gegaan het. Herinner jy maar net daaraan hoe hy die storm gebied het, hy het amper allemaal verdrink. Ek dink het twee keer gebeur, en hoe baie die aanslag van die tempel, waar die geregtsdienaars op ons afgestuur is, verijdel was. Ach, hy het hulle met baie maniere, op een manier slag het hulle allemaal wat doodmaak door wilde diere wat hy geskep het. Ander keer het hy honde geskep, 6 of 7 honde vir Lazarus, waar die ou klomp swaalsterte of maneldraars, want hulle het ook soeke manelpakke gedra soos die dominees vandag. Dat hulle so gehardloop het voor hy groot honde, dat jy net sien, lyk soos vleermuise waar hy by Lazarus uitgevlieg het. Dit het vader als Yeshua geskep. En dan hoeveel kere het hulle verdwaal geraak op die see, dan het die storm hulle die kant toe gevat, dan die kant toe, dan is hulle nader aan verdaal op die skip. Een ander keer het hulle voete aan die grond laat vas het, en hulle daar gestaan, hulle wil doodmaak, totdat hulle uiteindelik gekerm en gesê het, hulle sal dadelijk omdraai en weghaken. Hierdie goed het Judas als meegemaak. Hoor wat sê die wereldse mens in ons. Judas antwoord, en toch is dit geen bewys nie. Wat altyd gebeur daar by sulke gunstige omstandighede, waar ons onself miskien ook wel dier eie kracht, toch uit die gevare kon gered het. Sien jy hoe ons mens is? Ja, alright, jy weet, hy is nou genees, hy is nou sterk in kanker, hy is nou doodgegaan het. Maar weet jy wat, ek dink die medisyne was nogal baie goed gewees. En so word die kracht van die Messias verplaas na iets werelds toe. Soos hy nou doen met die storm op die see en wilde diere, hy sê dit kon maar ook eintlik natuurlik gebeur het. Dit is die mens waarin die geloof in die hart begin wyk. Hy sê nee, ek glo dat daar, as daar baie skielike lichamelike gevaar op hom sou afkom, dis nou op Yeshua, sodat elkeen dit sou sien en bang sou word, sou die meester Yeshua dan nie baie kragtiger moet optree nie? Sou die volk hom dan nie baie anders aangehang het? En hulle self nie weer dier een onnoosele, pronkerige spelletjie van die tempel teen hom gedraai het nie. Dit is hoe die mens denk, dit is hoe die vlees redeneer, die verstand. Vers 6, nou kan jy maar dink, Petrus en die ander meen hoofskudend, nou skud hulle hulle koppe vir hierdie ou. Nee jong, waar kom hy nou vandaan?
Hoe kon zoiets gebeuren en wie wil dit beslis? Die meester zelf zal die beste weet wat hij van plan is en hoe hij wil optreden. Wonderlijke antwoord. Laat sy wil geskied, nie jou en my wil nie. Ja, ek en jy wil baie dinge, maar ons moet altyd ons gebede afsluit. Vader, ek wil graag hê dat dit moet gebeur, maar laat U wil geskied in my lewe. En dit is wat Petrus nou sê, en dit is wat vir ons ook 'n les moet wees vorentoe. Want net so swak as wat Yeshua skyn te wees voor die volk en deur die tempel mislei word, so sal die bruid ook swak skyn te wees aan die einde van die tyd. En die kerke en gemeentes wat meen dat hulle Yeshua aanhang en Yeshua volg, gaan vir ons lag. Hulle gaan 'n Judas houding inslaan. Al wat ons moet doen, ons moet dit in onsself oorwin en vasstaan, en ons fokus net op Yeshua hou, soos wat 'n goeie bruid dit sal doen. Vers 7, Judas swyg nou nadenkend en bly vir die res van die dag somber en geslote. En dis nou hier waar hy nou begin planne maak. Onthou, dis omtrent die dag of twee later wat hy nou gaan en vir die klomp fariseërs sê, nie, hy weet waar is hierdie man oor 'n paar uur gaan wees, hy gaan in daai en daai tuin wees, met die doel om hom in 'n posisie te plaas dat hy 'n bietjie kan bykom. Dis wat hy dink, dis wat in sy malkop aangaan. Ons gaan aan. In die huis van Lazarus, dis ons innerlike nou, hoop ek, elkeen van ons, was dit rustig, en niemand steur my nie, terwyl ek alleen in my kamertjie bly, en tweespraak hou met my Vader in my. Geen mens sal egter heeltemal begryp hoe laasgenoemde moontlik was nie. Daarom moet hier gesê word dat my siel baie goed gesien het, hoe dit moontlik was om al die lyding te sy stap. Het geweet wat is die alternatief? Hy het gesien. En dat sy getwyfel het. Dis eintlik so groot, dat hy die almagtige goddelike wese wat hy was, die Vader in hom, direkte eenheid met die Vader, nog steeds daar die stuk vlees moes dra met die verstand en die sintuie wat gewyfel het, getwyfel het. Gewyfel het, ja. Gesê, joh, gaan ek dit maak, sien ek kans. Omdat ook sy, dis die siel, aan die aarde geketting was. Net soos die siel van elke ander mens wat 'n taak moes vervul het. En dit was hierdie daad van Yeshua, van die Vader, excuse, in sy ewige ryk, voordat hy vlees kom aanneem het, wat die hele engele ryk in 'n geween en 'n getreur en 'n gehuil gelaat het, toe hy bekend maak dat hy aarde toe kom, en hulle het geweet wat die aarde is. Dit is die sentrum waarin Lucifer met sy hele gees ingewerp is. Boser as op die aarde was daar geen plek in die ewige gevalleryk nie, die materiële wêrelde nie, en ook nie in die hele geestelike bekende ryk van Yahweh self nie. Daar was nie iets soos dit. En nou wil hy, die ewige, die skepper, homself kom manifesteer in hierdie wêreld in vlees. Julle kan die verhaal gaan lees in die huishouding van Elohim, en dat hy net een woord gesê het, om hulle gerus te stel. En die woord het uitgekom deur sy gees, en het dit oor die waters, oor die hele heelal gesweef, en die woord was liefde. Waar is die perke van liefde? Waar trek jy die lyn van liefde vir hulle wat geval het in die dieptes van die dieptes wat nog uitgehaal moet word? Soos 'n moeder en 'n vader wat nie sal stop as hulle kind in die dieptes van die hel geval het, om hom daar te gaan uithaal. Hoeveel te meer nie hy nie. En daarom het hy vlees aangeneem, om omhul met vlees. Vlees wat ook swak was, soos ons.
Maar hy moes vir die wêreld wys, vir die hele heelal wys, hy moes vir Lucifer wys, dat hy oorwin sal word vanuit die swakste moontlike posisie, vanuit 'n menslike soogdier liggaam. Onthou wat Adam en Eva nie gehad het toe hulle geskep is nie, hulle het verheerlikte liggame gehad, maar hulle het geval tot binne in die soogdier toestand waar ons nou is. Nou, baie belangrik wat hier weer die drie eenheid vir ons bewys, alleen die Gees in my, van wie elkeen weet wie sy was, het vir my die weg voorgeskryf, en het die siel voor die keuse gestel, of sy uit liefde vir hom, vir Vader, en die mense die aangewese weg wou gaan, of nie. So die Gees in hom, die moedergees wat hy ontvang het, twee keer, eerstens by die geboorte het hy die wysheidsgees ontvang, toe die lig in die grot ingekom het, en met sy uitkom uit die water uit, toe hy gedoop is, het die duif, die wit duif op hom neergedaal, 'n vroulike duif, in die vorm van die gees van waarheid, volgens Kodes van Salomo, en dit is hier die gees in hom, wat 33 jaar die eerste en die ander ene 3,5 jaar nou in hom was, wat nou in hom werk om die vlees te oorwin, of hy wat Yeshua is, sy liefde groot genoeg is vir die Vader om deur te gaan, of die vleeslike Yahweh Yeshua bereid sou wees om die geestelike Yahweh te dien, voluit, tot aan die einde. In 'n ander plek is daar ook gesê, Yeshua sê, daar was vir my 'n alternatief, as ek dit nie sou deurgaan nie, sou ek 'n heerser geword het, baie, baie magtig en kragtig oor baie dinge, maar ek sou nie kon teruggaan in die eenheid met Vader. Dan sou Vader ewiglik 'n ontoeganklike skepper geblei het, ontoeganklik vir die vleeslike mens, behalwe deur sy gees. En sou ons nooit ooit die ewige, almagtige skepper van aangesig tot aangesig kon ontmoet het en met hom gesels, aan hom gevat het, hy ons kon gedruk het, en ons hand aan hand kon stap deur die heelal. Nooit ooit. So julle besef nie altyd wat het hier gebeur, in hierdie stilkamertjie waar hy hierdie saak nou moet uitsorteer. So kom die beslissing dan ook nou ten laaste op nuut nader, en die mense seun kies nogmaals die weë van die Vader. En jy en ek nou as mense seun wat ook in hierdie stryd is, die stryd teen die gees in ons, vanuit die vlees wie ons is, waarin ons rondloop, moet ook nou 'n beslissing maak, vandag. Gaan jy die weë van die Vader kies? En die weë van die Vader word opgesom in twee groot gebooie van die liefde. Dis al wat hy wil hê. Niks anders nie, niks verder nie. Jy hoef nie wapens by mekaar te maak nie. Jy hoef nie aan al hierdie ander goed te dink nie. Dit sal vanuit die gees geskied in hierdie laaste stryd. Nie deur krag of geweld nie. Vers 9 sluit ons af. Toe dit nou aand begin te word, daai aand, baie belangrik, die duisternis sak nou oor ons toe, dan geef ek my weer opgewek na myne, en gee aan Lazarus opdrag om vir ons liggaamlike welsyn te sorg. Buiten al die waarskuwings wat Vader vir die volk gee wat nie wil luister nie, en gister het baie groot waarskuwings gekom, van Daniel, van Nalies, van nog ander mense. Ten spyte van daar die waarskuwings wat nou gegee word in die aand en die nag wat oor ons toesak, het hy nog altyd 'n opdrag dat ons vreugdevol moet wees. Wees vrolik, sing vir my, want julle gaan verlos word. En dit is wat hier gebeur. Ons gaan saam met hom eet. Ons gaan saam met hom in hierdie stryd in.
Dit word dan ook ryklik gedoen en gesamentlik met die 12 Lazarus en sy sisters, as ook Miriam van Magdala, wat sedert my vorige verblyf nie meer die huis van Lazarus verlaat het nie, neem ons 'n nagtelike maaltyd vir onsself. Die 12 in ons tyd is die fondamente van die nuwe Jerusalem. Lazarus is jy en ek as 8 opgewekte volk uit die dood. Miriam van Magdala stel die bruid voor. Miriam die Migdaliet, is eintlik die Hebreëse naam, eintlik Migdoliet. Dit is die skaapstoring aan die einde van die tyd, die vroulike skaapstoring, wat verenig met die manlike skaapstoring, Yeshua, die bruidegom. En so is dit dan ook 'n afbeelding hier 2000 jaar gelede gebeur het van hoe die eindtyd bruid saamgestel gaan wees. En dat ons saam met Yeshua eet, pas gehou in onsself. En dat ek glo die groot dinge, as ek nou kyk na alles wat voor ons gebeur, nou na die nuusberigte en die waarskuwings, dat hierdie Pasga, hierdie intog in Jerusalem, wat nou gaan gebeur, 2019, gaan 'n groot een wees. Dit is maar wat my hart sê. Nie dat my hart nou vir die laaste 20 jaar altyd gesê het, is 'n groot en groot Pasga nie. Maar, dit is al een ding wat ons vir die Jode kan leer, julle weet dat die Jode het altyd 2 glase wyn op die tafel. Een waaruit hulle drink en een vir Elia wat moet kom. Nou ja, ek dink Elia kom. Maar nie soos ons gedink het, Elia is die wedergeboorte krag, want Elia is Michael. En ons is nou in daai stryd tussen Michael en sy engele in ons en Satan en sy klomp, die draak en sy volgelinge in ons. En dit is die stryd wat ons moet oorwin. Nou ja, laat ons hierdie nagtelike maaltyd wat ons elke oggend hier geniet en wat ons elke keer in die WhatsApp groepe kry en op Facebook, Vader gebruik dit om vir ons in te lig oor alles. Laat ons dit dan eet. Baie dankie. Amen.